Welkom by hierdie lesing oor die begrip van die beperkings, afbakenings en aanbevelings van 'n studie. Die bespreking van hierdie aspekte bied 'n omvattende begrip van 'n studie se omvang, beperkings en potensiële gebiede vir toekomstige verkenning. In omvang en veralgemeenbaarheid kan die bevindinge beperk word tot spesifieke kontekste of populasies, wat die vermoë verminder om resultate breedweg te veralgemeen. Metodologiese beperkings soos potensiële vooroordele en onakkuraathede kan ontstaan uit die navorsingsontwerp of data-insamelingsmetodes. 'n Klein of nie verteenwoordigende steekproef kan die betroubaarheid en geldigheid van die resultate beïnvloed. Tyd- en hulpbronbeperkings kan die diepte en breedte van die studie beperk, wat die omvattendheid van die bevindinge beïnvloed. Afbakenings bepaal die grense van die studie. Byvoorbeeld, fokus op spesifieke teorieë of modelle terwyl ander uitgesluit word. Navorsingsontwerpafbakenings sluit in die keuse van 'n spesifieke tipe studie, soos kwalitatief of kwantitatief, wat inherent ander ontwerpe uitsluit. Navorsingsmetode afbakenings behels die keuse van spesifieke data-insamelingsmetodes, soos opnames of onderhoude, wat die diepte van antwoorde kan beperk. Aanbevelings vir toekomstige navorsing sluit in die aanspreek van geïdentifiseerde beperkings, soos die uitbreiding van steekproefgrootte of die ondersoek van verskillende kontekste. Praktiese toepassings stel maniere voor waarop die studie se bevindinge in werklike omgewings toegepas kan word of beleidsbesluite inlig. Metodologiese verbeterings beveel verbeterings aan 'n navorsingsontwerp of data-insamelingsmetodes vir toekomstige studies om betroubaarheid en geldigheid te verbeter. Deur beperkings en afbakenings te bespreek, erken die studie sy beperkings en definieer die omvang daarvan, wat waardevolle leiding bied vir toekomstige navorsing en praktiese toepassings. Dankie vir jou aandag.